In sy beeld. Maar al hierdie wonderlike dinge, is daar 'n wending, is daar 'n wrywing wat gebeur aan die tyd van Eden. Die Bybel sê dat die slang kom, lastige vuil slang. Hy kom en Adam en Eva is gehoorsaam aan die slang in plaas van die Vader. En ons as mense het die neiging, soos Adam en Eva het ons die neiging, wanneer ons opmors, hardloop ons weg. Ons het die neiging om goed toe te smeer. Maar die woord van die Here sê in Genesis 3 vers 9, maar die Here God het na die mense geroep en vir hom gevra, "Waar is jy?" Vanaand kom vra ek vir elkeen, waar is jy? God vra, waar is jy? Jong man, ou vrou, ryk of arm, die vraag bly dieselfde, waar is jy? Weet jy van julle af, jy mas lekker om die Here te dien. Weet jy van julle af, jy maar, hey! Yeah. Baie van julle klink nie oortuigend nie, man. Ah ja, ek weet van julle af nie. Maar baie van julle klink nie oortuigend nie. En die woord sê in Spreuke 24 vers 16, al val